Vandag se koerantbespreking word met trots geborg deur retirenow.co.za. Dis tyd vir vanoggend se koerantbespreking met Nico Strydom, die nuusredakteur van Marula Media. Goeiemôre Nico. Môre. Ons begin met Marula Media en ook Beeld se voorblad, maar begrotingsrede 2017, so word jou sak geraak en dan op Beeld se voorblad rykes, rokers, drinkers sal hoes. Ja, dit was behoorlik, daar is behoorlik onder die individuele belastingbetalers ingeklim en volgens kenners en ekonome is hulle dan nou die sondebok gemaak met die begrotingsrede van Pravin Gordhan gister. Mm. En dit is net belasting voor en agter en al die kante toe. As mens vannacht na van die goeders kyk, daar is maar rarig baie min tax verlichting, dan is daar ook dan die superbelasting vir ryk is aangekondig en dis aan mense wat meer as 1,5 miljoen rand per jaar verdien. Hulle gaan regtig swaar daarso belas word. Dan is daar natuurlik die sondebelasting wat elke jaar styg en hierdie jaar is dan ook nie uitsondering nie. Dis onder meer byvoorbeeld 12 cent op 'n blikkie bier, R4.43 vir 'n 750 ml bottel sterkdrank soos vodka en whisky en dan 'n pakkie van 20 sigarette wat R1.06 meer gaan kos. Dit gaan regdeur ook dan na die petrolpompe toe en van die 5de April is daar verhoog die brandstofheffing met 30 cent per liter. Dit verhef die padongelukkefondsheffing met 9 cent per liter. So dit gaan regtig knyp aan alle kante toe. Die toelaas ensovoorts is 'n bietjie meer gemaak. Gordhan het aangekondig dat hulle omtrent 28 miljard rand se ekstra belasting wil invorder wat hulle nodig het en dit is te midde van staatsskuld wat net aanhou toeneem. En dit was ook een van die kommerpunte vir ontleders en ekonome is dat daar nie veel gesê is oor staatsskuld nie en dit is dat belastinggeld aan al hierdie instellings wat nie noodwendig so baie effektief is nie moet onderhou en dat dit net al moeiliker gaan vir verbruikers en hulle al hoe meer sente moet omdraai. Mm. Nee, ek sien dat hy onder andere geloof is vir die begrotingsrede en dat hy dit kon doen ten spyte van die feit dat die ekonomie so 'n bietjie swaar kry. Ja. Maar ek weet daar was ook heelwat partye wat nou gesê het wat hulle kommer uitgespreek het en gesê het waarmee hulle 'n probleem het. Ja, dis natuurlik 'n balanseerde toertjie en die minister moet mens weghou dan die kredietgraderingsagentskappe is altyd naby en so ja, dit is 'n balanseerde toertjie. Hy moet die goed maak klop, maar mense sal tog wil hê hy moet 'n sterker optree teen instellings wat dan juist hulle geld nie reg gebruik en aanwend nie. Goed, Beeld bladsy 2, 3000 minder polisielede die teiken. Dit is onder andere een van die kommerwekkende goed wat ook aangekondig is. Daar is gesê, daar gaan in die volgende 3 boekjare 63 polisiekantore landwyd ekstra bygebou word, maar dit gaan ook dan beteken dat daar 3000 werknemers verlore gaan. Dit is nie regtig gespesifiseer of dit dan aktiewe polisielede is en of dit dan meer deel van bedryfspersoneel is nie. Verder is daar aangekondig speerdienste en openbare orde polisie gaan 'n lekker groot deel van die begroting kry om iets daarso mee te maak. Iets wat wel ook kommerwekkend is byvoorbeeld is die beskermingsdienste in die polisie en dit is dan nou soos BBP beskerming en dan ook die beveiliging van nasionale sleutelpunte wat 'n groot gros van die geld kry. Ek dink dit is R2.8 miljard. En dit is dan ook veel minder byvoorbeeld as forensies, as die forensiese speerdienste en dit is dan mense wat ek meen DNS bewyse ensovoorts moet ontleed vir die vervolging van misdade. Ek dink dit is ook bietjie kommerwekkend. Daar is redelik geld vir polisie gegee. Hulle wil ernstige geweldsmisdade met 4% laat afneem oor daai boekjaar. So hopelik sal die geld goed aangewend word en sal ons hierdie verlaging sien. Marula Media hof beslis oor onttrekking aan strafhof. Ja, die Hooggeregshof in Pretoria het gister uitspraak gelewer en dis 'n saak wat in Desember aangehoor is en dit was die DA wat die hof genader het. En dit kom nadat Suid-Afrika vroeër kennis gee dat hy aan die internasionale strafhof wil onttrek. Ons ken al julle storie van Omar al-Bashir wat in 2015 hier in Suid-Afrika was en daar's natuurlik 'n lasbrief vir sy hegtenisname vroeër deur die strafhof uitgereik en die hele betalle wat daarna gevolg het omdat Suid-Afrika nie in hegtenis geneem is nie en hof wat toe gesê het hy moet in die land bly totdat daar besluit word. En toe die hof uiteindelik las dat hy in hegtenis geneem moet word, toe was hy reeds landuit. En die appelhof het dit ook reeds as 'n skande beskryf dat hy wel toegelaat is om uit die land te gaan. En nou het die Hooggeregshof hierdie volgende nekslag toegedien en gesê maar die nasionale uitvoerende gesag kan nie net hierdie
kennis van onttrekking gee nie en dit is die parlement moet daaroor besin aangesien dit dan ook die parlement wat die verdrag van Rome in Suid-Afrikaanse wetgewing opgeneem het. Hulle daaroor besluit om dit op te neem. So dan is dit ook die parlement wat dan moet besluit om 'n kennisgewing te gee om van die internasionale straf te onttrek. So ja, ek dink ons gaan hierdie ding gaan nog 'n rukkie uitkring. Ons het hom al op 'n paar maniere gesien. Maar ek seker hy sal moontlik tot in die hoogste hof draai en dan sal ons sien wat verder gebeur. Goed, beeld bladsy 5, stroopers verkrag oppasser. Ja, dit is amper asof renosterstrope dan nog 'n erger laagtepunt beleef het. Dit het plaasgevind by dit is soos 'n weeshuis dan vir klein renosters wat slagoffers was vroeër van stropery. En daar het 5 gewapende mans op die toevlugsoord toegeslaan en onder andere is een van die versorgers van die renosters is verkrag. Daar is twee klein renostertjies geskiet en onthoring en al twee hulle is nou dood. Daar is intussen 2 mans in hegtenis geneem in verband met die voorval. Ons het ook die afgelope tyd gesien, daar is gister ook weer die polisie aangekondig oor 10 vermeende stroopers wat ook in die Kreer Wildtuin voorgekeer is. So daar word baie mense in hegtenis geneem, maar dit is absoluut skokkend dat dit so laag gaan en dat mense hierdie renostertjies was reeds slagoffers van stropery, dan nou of hulle ma's wat doodgemaak is of hulle wat ook gewond is en nou by hierdie plek is om te herstel en hopelik weer 'n normale tipe van lewe te lei en dan gebeur so iets. Ja nee, absoluut skokkend. Marula Media, swaar reën veroorsaak chaos. Ja, ons het dan nou lekker reën gekry die afgelope tyd, maar dit het plek nou al redelik baie gereën. So daar was wel in Noordwes en Vrystaat en dan in Gauteng was daar maar 'n paar situasies wat dit tot gevolg gehad het. Daar was onder andere het ons gesien 'n bus wat vasgesit het met skoolkinders. Hulle is daarom almal gered, maar daar was ander motoriste wat ook op klomp plekke vasgesit het. In Noordwes en Vrystaat het mense op plase vasgesit wat hulle nie van die plase kon afkom nie as gevolg van die baie reën. Hy het lekker gereën reg op die plekke en dit word dan ook nog vir 'n rukkie reën voorspel. En die damme is daarom voller en swaar en dis dan nog net die Weskaap wat bietjie sukkel met reën. Tragiese storie op bladsy 6 van Beeld, Karoo boer verdrink in kitsvloed. Ja, dit is toe nou ook 'n gevolg van die baie reën wat eweskielik geval het. Dis Frank Bailey, 'n 64-jarige boer, merino boer van die Aran in die Noord-Kaap en hy is Saterdag aan sy plaas toe en daar dit het toe baie gereën in die omgewing en as gevolg van die reën riviere en goed was daar tipe van 'n kitsvloed wat ontstaan het en hulle vermoed hy wou daar verby ry maar hy kan toe nie so hy lyk my toe in sy bakkie gesit en moontlik toe aan die slaap geraak en later toe hy wakker word het lyk my die vloedwater die bakkie een keer al gevat. En hy het vermoedelik toe nou uitgeklim om al verder te stap of huis toe te stap en is toe vermoedelik meegesleer en sy liggaam is toe later so 500 meter van sy bakkie af in die veld gevind. Goed, dan sluit ons af met ek dink 'n positiewe storie. Marula Media drywende mielieboer, ons is so geseend. Ja, dis nou weer die ander kant van die muntstuk is dit is 'n boer van Wesselsbron in die Vrystaat en daarso het dit ook lekker baie gereën. Hy het ons gesê dit het van die 1 Januarie tot nou het dit al 450 mm daarso gereën. Verlede jaar het dit in totaal 500 mm daar gereën. So dit is omtrent na daarso en hy kan toe nou nie regtig by sy mielielande aankom nie. Weens die droogte van einde verlede jaar en goed het hy ook nie so baie geplant nie, maar hy moet nou gaan kyk hoe gaan dit met die mielies wat hy wel geplant het en hy doen nou nie die regte 4x4 voertuig om deur hierdie water uit te kom nie, so hy besluit hoe hy gaan hierdie buiteband opblaas en hy gaan hulle nou maar hier afdryf op sy plaas en dan nou maar kyk hoe lyk die mielielande en hoe lyk die res van sy plaas en ja, ek dink is net so lekker positiewe storie net om te sien hoe dankbaar mens dan is wat meeste mense as vanselfsprekend dalk beskou, maar vir hom is dit absoluut alles. Ek stem saam met jou. Dit was Anico Strydom, die nuusredakteur van Marula Media. Vandag se koerantbesprekings is met trots geborg deur RetireNow.co.za.